ek gaan nou oorgee vir Marina, wat 'n sendeling is in Thailand. Hulle was in Kantararom vir 4 jaar, né? 5,5 jaar. 5,5 jaar. Tyd het gevlieg. Sjoe. En sy het ook betrokke geraak met hierdie poppies, so nou gaan ek vir haar gee, sodat sy met julle kan deel wat hulle als aangevang het met daai poppies. Dankie Mariaan. Ja, dis lekker om te kom vertel oor die poppies. Ons, soos Mariaan gesê het, ons was 5,5 jaar in Katanarom, daar op die Kambodja grens. Ons is nou so 'n bietjie meer as 'n jaar al in Hua Hin. Dis so 'n bietjie meer suid van Bangkok. Hoe ons as bediening betrokke geraak het by die poppies, ons ontvang uitreidspanne uit Suid-Afrika uit, en hulle het die poppies gebring as gebedspoppies. Die tannies en die vroutjies en kinders en almal het begin brei. Aanvanklik het ons met hulle met poppies gekom, wat nou baie oulik lyk, baie variasies van poppies, soos Marianne verduidelik het, jy kan eintlik enige iets doen, hierdie rokkies word vasgebrei, al soos wat jy nou aanbrei, dan tel jy net steke op, maar ja, hulle het dit gebring, en ons is op daai stadium by skole betrokke, en hulle het die poppies gebring met die idee van, as jy die poppie vir iemand gee, die persoon wat gebrei het alreeds begin bid vir hierdie kind wat dit kry. En die kindertjies het dit ontvang met die soveelste liefde en goed, en dan het ons na die tyd vir hulle vertel, weet dit, van Jesus se liefde, en hoe lief hy vir hulle het, en soos Marianne al genoem het, van die uniekheid waarin hulle geskape is, want daar's baie mishandeling en verwerping en human trafficking, verwaarlosing en alles. So hierdie poppies het comfort gebring. En dis hoe ons nou betrokke geraak het, en dit is net altyd, dan hulle kom met sakke poppies te aan, en dink ek, gaan dit ooit genoeg wees? Glo my, dis altyd genoeg. Dit's altyd oor. En toe laas jaar het ek gedink, maar wat gaan ons nou doen om hierdie poppies verder te kan gee vir die bediening goed, en ons begin met Kersfeespoppies te brei, spesifiek vir Kersfees en vir die uitreik Kersfees uitreik. Ons het die kleure groen, blou en wit gebruik, as jy reg kan onthou. En geloof my, ek is terugtellend toe, ek en Andreus terugtellend toe met 596 poppies, en nie een het dieselfde gelyk nie. Ten spyte van die feit dat ons net 3 kleure gebruik het, nie een poppie dieselfde gelyk nie. En dit is net weer van die uniekheid van hoe God ons geskaap het, al is ons met dieselfde stoffasie in mekaar gesit, lyk ons tog nie eenders nie. So ja, in hierdie jaar het ons beertjies begin brei saam met die poppies, aanvanklik, dat die mense so aan mekaar dieselfde hoef te brei nie. Presies dieselfde, kom ek sê, resep soos Mariaan sê, of die patroon wat dit eintlik is, presies, maar kyk hoe lyk hulle, elkeen lyk anderster, absoluut, selfe stoffasie, maar dit lyk anderster. En of die een nou groter of kleiner is die ander is, dit maak niks saak nie. Die liefde waarin die kindertjies die ontvang, is nog presies dieselfde. En ek weet van party van die vrouens wat ons brei sit 'n Bybelversie binne-in, wat hulle het vaswerk binne-in, wat hulle al reeds gebid het oor die pop. Dis maar net simbolies, maar ja, en toe ons nou hierdie jaar met al hierdie goeders wat aangegaan het, tot ons besluit, ons gaan nou vir ons hospitaalbediening, gaan ons nou verpleegstertjies begin brei met maskertjies, so dat verskriklike oulike goedjies uitgekom. Wag, hy het 'n maatjie, waar is sy maatjie? Hierso sy maatjie. Hulle kom so 2 wat hulle sal rondtes doen. En dit gaan ons nou spesifiek gebruik om vir die siek kindertjies in die hospitale te gee hierdie jaar. En ja, dat ons nog steeds poppies ook gekry, en hierdie het ons spesifiek gebrei met die Thailandse vlagkleure. Ons is nog nie heeltemal seker wat die Here wil hê ons met hierdie meer maak nie. Ons het hulle nog nie uitgedeel nie, want ons wag nog om te hoor waar hulle spesifiek heen moet gaan. Hulle gaan wel saam Thailand toe, maar ons is nie heeltemal seker waarheen nie. So ja, dit is ons harte en met die poppies ook, en ons is so bly dat dit op ons pad gekom met ons bediening, want dit gee net so 'n ander dimensie aan iets wat jy kan gee wat verniet is en uniek is. En ja, die seentjies staan ook in daai ry. Hulle het ook die behoefte aan omgee en aan vashou en net weet to care for ook, dat hulle ook. So ja, dit is wat ons doen. Hierdie jaar gaan ons terug met 1033 poppies, so ver. So ja, daar's omtrent nie meer plek in die tas nie, maar ons vacuum pack hulle almal mooi en gee weer vir 'n lewe aan die ander kant. So ja, dit is nou hoe ons betrokke geraak het met poppies, en hoe dit nou al regtig so deel is van ons bediening, dat ek nie dink ons gaan sommer op ooit sonder dit. Nee, ek dink ons gaan nie. Ek dink nie, verseker. So spesiaal. Absoluut, en die gesiggie is anderster, en die kindertjies wat dit ontvang dit net
met soveel liefde. Ons het nou by een skool daar het 'n uitreikspan van die Suidoos-Asiese hub gekom en hulle het poppies uitgedeel en toe ons sien toe die poppies so lank, toe rek hulle hierdie poppie vir jou uit dat hy tot daar is. Maar selfs dit was vir ons so mooi om te sien, daar's net soos 'n lewe, dit groei net. Hulle het hulle poppies onmiddellik laat groei en dan weet ons die Here gaan sy woord ook net as ons saai, dit net laat groei en groei. Hulle harte. Ja, dit was absoluut simbolies. Ja. Goed, nou, hoe gaan mense betrokke raak? As jy nou byvoorbeeld nou besluit jy is lus om 'n poppie te brei, of 2 of 10 of 100. Of 'n beertjie. Of 'n beertjie. Of 'n hasie. Ja, ons kan jy gaan ons hasies brei. Ook lekker werk, né? As jy byvoorbeeld 'n paar vriendinne het en julle hou een keer 'n week of een keer 'n maand 'n tee-oggend en sê jy bring dit, ek bring dat en kom ons brei poppies, sommer net om vir iemand mee te bless. So wat maak jy nou met hierdie poppies? So ek stel voor dat jy 'n kerk in jou dorp kontak en vra of hulle dalk betrokke is daarmee en of hulle dalk weet wie betrokke is daarmee. Andersins kan jy byvoorbeeld in 'n nie alle dorpe het VLV's nie, dit is 'n vroue landbouvereniging, VLV, al 3 hoofletters. Kan jy Google en hoor of hulle nie dalk betrokke is daarmee nie. Ek glo baie van die vroue landbouvereniging se mense het ook poppies gebrei spesifiek vir dalk die stopprojek of waar ook al. Of hulle sal weet wat om daarmee te maak. So kry dit maar net. Of hulle kan met 'n nuwe projek begin. Ja, so hulle sal, daar's altyd vlytige tantes by daai VLV, so hulle sal definitief vir jou kan help. So, ek hoop hierdie video was vir jou waardevol en dat jy nou die breipenne gaan laat klap, hoor? Goed gaan, lekker dag, Totsiens. Bye! In die derde video volg ons poppiepatroon. Nee man, hierdie hondjie neem nou hele besigheid op. David! Stop it! Ons het eintlik ongeregeerde weergawe net so.